Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, 'n glorieryke plaasvervanger. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet deur vir ons 'n vloek te word, want daar is geskrywe: Vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Galasiërs hoofstuk 3 vers 13. Dit is in die mag van die wet om te veroordeel, maar daarin is geen krag om te vergewe of te verlos nie. Sonder Christus was die wet op sigself slegs veroordeling en dood vir die oortreding. Dit het geen reddende kwaliteit nie, geen krag om die oortreder teen sy straf te beskerm nie. Die oortreding van God se wet het die dood van Christus noodsaaklik gemaak om die mens te red en tog die waardigheid en eer van die wet te handhaaf. Christus het die veroordeling van sonde op homself geneem. Hy het sy boesem oopgemaak vir die wee van die mens. Hy wat geen sonde geken het nie, het sonde vir ons geword. As die mens se plaasvervanger en borg, is die ongeregtigheid van die mens op Christus gelê. Hy is as 'n oortreder beskou, sodat hy hulle van die vloek van die wet kon verlos. Hy, die sondedraer, verduur regtelike straf vir ongeregtigheid en word sonde self vir die mens. Sonde, so haatlik vir sy oë, is op hom opgehoop totdat hy onder die gewig daarvan gekreun het. Die wanhoopige lyding van die Seun van God was soveel groter as sy fisiese pyn, dat laasgenoemde skaars deur hom gevoel is. God laat toe dat sy Seun oorgelewer word vir ons oortredings. Hy neem self teenoor die sondedraer die karakter van 'n regter aan en ontdoen homself van die innemende eienskappe van 'n vader. Hierin beveel sy liefde homself op die wonderbaarlikste manier aan by die rebelse ras. Die sonde van die hele wêreld is op Jesus gelê, en die goddelikheid het sy hoogste waarde gegee aan die lyding van die mensdom in Jesus, sodat die hele wêreld vergewe kan word deur geloof in die plaasvervanger. Die skuldigste hoef geen vrees te hê dat God nie sal vergewe nie, want as gevolg van die doeltreffendheid van die goddelike offer sal die straf van die wet kwytgestel word. Deur Christus kan die sondaar terugkeer na getrouheid aan God.